Previously on BushWar. Daar's 'n belangrike kuns in hierdie soort van oorlogvoering. En dit is spoorsny en opvolgoperasies. En om dit te kan doen, is die gewone opleiding van die gebiedsmagte nie voldoende nie. En moes ons toe die speseenhede, soos byvoorbeeld die spoorsny en opvolgelemente, moes ons skep 'n spesiale opleiding gee om hierdie uit te kan uitvoer. Ons word betaal om goed te doen waarvoor ander ouens betaal om te doen. Die ou se lewe daarna is iets wat van 'n antiklimaks. By the end of the 1970s, intelligence sources indicated that SWAPO was receiving ever-increasing support. South Africa's special forces would have to do more to undermine the logistical capacity of organizations like the MPLA, who provided SWAPO with a base of operations. The first of these counterstrikes was Operation Amazon, an attack on the oil installation and a cement factory in Lobito Harbour by 3 teams of saboteurs and a command group. All targets were destroyed. UNITA took credit for these successes. The very close relationship with this South African ally was fostered for a specific reason. Another group of recce's would soon venture into the Dragon's Lair. I want to assure you that our hearts have been always with you. And whenever it was possible, we were available, and we can reassure you today that we shall be available. Suid-Afrika kon nooit daai operasies herken nie, want dan destabiliseer ons die hele Afrika as ons dit herken. So hulle dit nooit herken nie. So al die operasies wat spesiale magte gedoen het en van die ander eenhede ook is toegeskryf aan Savimbi, en Savimbi het ook dit opgeëis. Hy het die krediet daarvoor gevat. Against this background, 16 top Special Forces operators were gathered in late 1981 for another clandestine operation. Though Lobito had been taken out, fuel was still being supplied to the front in the south from the oil refinery in Luanda. That was the target. Staff Sergeant Jack Greef, expert operator and part of Operation Amazon, would act as team leader. Kameraderie of die groepsgevoel wat jy het, maak jou onstuitbaar. Japie Kloppers, better known as Kloppies, was another veteran of cross-border operations in Angola. Daar het jy 'n ou nodig wat langs jou kan staan en nie wil weghardloop of iets nie. Piet van Sail, also known as Faiki, and Kokkie de Kok were Kloppies' teammates. Op die teikengebied het ons opgedeel in kleiner spanne wat plus minus 3 tot 4 ouens. Die doel van operasie Kerslig was om die vyand wat op daai stadium was SWAPO en FAPLA in die suide van Angola se brandstoftoevoer af te sny. Sodat daar nie brandstof sou gewees het vir die MPLA of FAPLA wat hulle militêre vleuel van die MPLA regering is nie. Sodat dit opgeblaas kan word, dan kan hulle nie met hulle offensief teen UNITA begin nie. UNITA was often at the receiving end of FAPLA strikes in southern Angola. A successful attack on Luanda would handicap MPLA operations countrywide. Sabotage is a classical part of war strategy. During the Second World War, the Allies' long-range desert group struck debilitating blows against General Rommel's African Corps with attacks on supply lines and installations, usually far behind enemy lines. Dit kom al van die Eerste en die Tweede Wêreldoorlog af. As jy 'n soldaat op die veglinie wil ongelukkig hê, moet hy honger word. Honger of dors of sonder ammunisie en wapens.
As in every recce operation, the idea was to destroy the target, preferably before the enemy was alerted and the fireworks started, a seemingly impossible task given the location of the target in the middle of a number of enemy bases. Die raffinaderij is geleë in Luanda, tussen die see en die stad self. En hy is basies omring deur 'n klomp plakkerskampe en dan 'n paar militêre basisse. Die raffinaderij, waar hulle die gas verbrand, het 'n baie sterk vlam. Dit is candlelight. That gave the mission its name, Operation Candlelight. It was a high-risk undertaking which would demand detailed planning and training. All available photographs, maps and diagrams were pasted to the walls of the operation room. A lot of information could be gleaned from these sources, but a reconnaissance mission on the ground would be essential. Jack Greef and Sam Fourie would need 2 days to do this. Jy weet, dis ouens wat jare saam oefen, hulle oefen in vir daai spesifieke operasie, alle moontlike dinge wat kan verkeerd gaan, word ingeoefen. Daily training sessions encompassed every possible contingency. If something were to go wrong, every man had to know what to do. They would certainly run into the enemy in the course of the operation. Therefore, half of the team carried Uzi or Sterling submachine guns with silencers. The rest would use AK-47s. Based on aerial photographs, an accurate model of the refinery was built. For days on end, it was the focus of intense planning sessions. The explosives were tested on structures in and around their Durban base. It was going to be used on 2 distillation towers and 2 giant spherical gas storage tanks, as well as a number of other containers of various sizes. It would all happen in the middle of the night. The main focus was training, repetition, over and over, of every procedure. Dit is van die beste in die wêreld gewees. Ons het ook baie streng sielkundige toetse wat jy deurgaan. En jy gaan dit nie net een keer deur nie, is met jou opleiding en heropleiding wat jy doen jy ook jou sielkundige toetse elke 2 jaar, 3 jaar gaan jy weer vir sielkundige toetse. Preparation for an operation like this called for far more than the usual training exercises. Jou gesindheid moet op die regte plek wees. En 'n ou se innerlike wil moet agter daai gesindheid wees om hom vorentoe te stoot. Dit was nie 'n plek vir sissies nie. Kyk, ou moet die piepie in jou are hê nie, ou moet bloed in jou are hê. As 'n ou fiks is, as jy die standaard vir fiksheid bereik wat jy in spesiale magte bereik, dan jou stelsel werk wonders. Fiksheid weet absorbeer. Ek dink die meeste van daai stres word deur jou fiksheidsvlak geabsorbeer. Okay, die inoefening en goed het ons in Durban gehou, in Durban omgewing. So ons het maar krag sentrales in die nag in samewerking met die sekuriteitsmaatskappye wat daar werk en die munisipaliteit van Durban. Het ons maar basies hulle sekuriteit by die raffinaderij en die kragsentrales en die goed getoets. Sodat ons gemaak asof ons die plek aanval. 'n Mens doen dit oor en oor en oor, laat dit maar naderhand 'n drol by jou is. Every second counts during an operation. The focus was speed and accuracy. Move, move. Over a wall with live explosives and all your equipment. Move. To place a load of 40 kilograms inside the base of a training tower. They always worked with live ammunition. Die ouens wat op baie spesifieke operasie was ook al ouens wat al 2 jaar plus geopereer het. Hy is nie ouens wat die eerste keer gegaan het nie, want dit is ver, dit is plus minus. Soos dat die kraai vlieg omtrent 1000 km, 1100 km waar dit oor die grens was. The men were fit and young, very young. At 24, Captain Kokkie de Kok was seen as a senior. Dit is harde manne, is harde oorlog en daai Angola se bos vergewe nie foute nie. So nader as wat jy aan die D-dag kom, teikendag kom, dan jy voel dit hier so op jou maag. Jy senuwees, dit is maar een van daai goed om. Finally, the day arrived. The team left for Luanda on the supply ship, the SAS Protea. 2 of the Navy's faster attack craft,
took Jack Greef and Sam Fourie on board in Langebaan for the reconnaissance mission which would precede the operation. On the way, they suddenly had time to lie in the sun, to think, to spend time together, to build team spirit. On arrival at the target area, Jack and Sam went on shore in the early morning. As fast as possible, they moved to their predetermined hideout. The protective cover of the night was fading. En dit is basies behels om 'n roete te vind van die see, van die kuslyn af, van die strand af tot by die teiken, die kortste roete na die teiken toe. Jack and his teammate Sam Fourie were among the first operators trained to work in two-man recce teams. Their hideout was right next to a huge military vehicle park. The target route ran through a base. Ons het die hele dag daar gelê en die plek ook maar dopgehou soos ons kon, die vorige oplêplek, en daar was gereeld mense in en uit. Toe die aand kom, het ons uit die skuilplek uitbeweeg, by die teiken uitgekom, het ons foto's geneem. For 2 days they collected every possible scrap of information. On the third evening they were picked up to rejoin their colleagues on board ship. En natuurlik die groot vraag wat hulle ou vra, die bevelvoerder van die mag is, kan ons dit doen? En dit was in my hande gewees om te sê ja of nee. The answer was yes. Time for Black is Beautiful in order to blend in with the enemy. Ek dink amper dit was 'n Revlon produk wat ons gebruik het, dieselfde wat die kunstenaars gebruik. Jy was swart gesmeer, jy het die MPLA of SWAPO se klere aan, en obviously draai jy dan die Russiese wapens om dan as misleiding op te tree. Before every operation, they read from the Bible and prayed. Daai spesifieke operasie het ons nou nie 'n predikant gehad nie, want dit was beperk. Ek kon net soveel ouens kon saamgegaan het op die bote. Ek glo, en hoe benader die situasie raak, hoe harder bid 'n ou partykeer. Jy weet maar, as dit nou weer goed gaan om 'n braaivleisvuur, dan bid 'n ou moes nou nie. Kokkie op ons boot, hy was die senior ou gewees daarso, en hy het vir ons gelees en bid voor ons op die operasie gegaan het. Kokkie's choice for that day was Psalm 23. D-Day. The SAS Proteas boats were called upon again, this time to put the whole team on shore. En dan het ons nou ingegaan met die, sê maar die aanvalsmag self, die ouens wat die lading self gaan plaas het. Deur die draad oor hierdie oop veld gekruip, en die sekuriteitsligte het redelik skerp op ons geskyn, maar ons het toe nou maar daai paar bossies wat in die middel van die kaalveld was, wat 'n skaduwee in ons rigting gegooi het ons nou maar op die skaduwee langs gekruip, en dit gebruik vir dekking. Het ek toe omgekyk om te kyk hoe lyk die mense agter my, of hulle redelik onder dekking is. Toe sien ek nie, hulle is oop. Enige ou wat in daai wagtoring gesit het, sou ons gesien het. Maar nou ja, ons het toe maar 'n kans gevat, en ons het aangegaan. Die oomblik toe ons toe in die donker gebied agter die sekuriteitsligte inkom, het ons opgestaan, en elke span is onmiddellik na sy onderskeie teikens toe. Ons spesifieke taak was om die olietanks aan te val of die myne te plant daarop. En dan my teiken met my 4 mense was die 2 distilleertorings, die hoofteikens gewees. Ek en Kloppies het op ons myne geplant, die eerste tanks, en ons het wegbeweeg na ons tweede teikens, weer ek en Kloppies, weer geplant terwyl ou Kokkie waggehou het. Terwyl ons die tweede stel myne geplant het, het die eerstes ontplof. Nou toe het ons agtergekom, iewers is iets was nie lekker nie. Die tydmeganisme op hulle was verkeerd geweest. Ons het toe begin onttrek, omrede al die wagte en al die sireners en al die ligte het aangegaan,
En daar was wagte oral gewees. Ons moes onttrek het, want jy's plus minus 2000 kilometer van jou naaste grens af. So, as ou jou taxi daar mis, nee, dan mis jy vir hom. Op 'n stadium toe die waggery krities begin raak het, laat ek begin senuweeagtig raak het. As daai vloeibare gastanks opblaas, is ons almal dood. Dit was dit suig die hitte wat dit veroorsaak, die gas is lyk so atoomontploffing. Kokkie insisted on planting his last mine. It would indeed be his last. Dit so 'n meter en 'n half van hom af het ek gesit. Gewag dat hy sy myn klaar is en hy het onder, die pype was ook omtrent so 'n meter en 'n half van die grond af gewees. En hy het onder sy myn gesit toe hy sy veiligheidspenne trek. En toe hy die anti-lift sy myn trek, het hy onmiddellik daai myn ontplof. En met die slag van die ontploffing is my broek van my lyf afgeskiet. So ek het net daar gestaan met 'n hemp en my magasyne aan. My geweer is nou nog seker weg. Ek onthou nog, ek kon nie mooi sien na die tyd nie. Ek het my oë seer gemaak in die ontploffing. Maar ek het toe agtergekom, dit is alles dele van Kokkie wat nou toe op my gespat het. Ek het hom letterlik van my eintlik maar afgestroop. Die skokgolf het my opgetel, my op so plus minus 4-5 meter het hy my gegooi. Nou toe is ek weg van my myn af. Nou lê hy daar op die grond. Nou, maar okay, toe is ek nou doof en ek is blind. Nou soek ek my geweer. En ek kan nie my geweer kry nie. Nou soek ek my pistool. En ek kan ook nie my pistool kry, maar nou is iets nog lekker deur mekaar ook. En ek kan nie my pistool kry nie. Maar dit is asof 'n mens eintlik in 'n tunnelvisie ingaan. Nou probeer ek my handgranaat kry en toe kom ek agter my hier's niks. My webbing is weg, my hemp is weg. Toe begin ek, hier's nou iets groot fout. Ek was redelik ernstig gewond gewees, veral in my bene en so voort, en redelik gebloei. Maar dit was die laaste in my gedagtes gewees. My gedagte was ek moes vir Piet Faitjie kry en hom uitkry. Basies al wat ek kan onthou is ek roep toe vir ou Kokkie, maar ek probeer my oë, want jy kan nie sien nie, maar jy kan nie hitte want dit brand. Daai pype wat ou Kokkie opgeblaas het, daai goed brand. Kokkie was dead, but Faitjie was alive. Kloppies would not give up. Ek het vir Faitjie dan opgespoor. Hy was bewusteloos gewees en ek het onmiddellik geweet, ek sal nie vir Piet kan dra nie. The rest of the group had already gathered at the rendezvous. Time was running out. The boats were ready to leave. My bene, soos ek sê, het etlike wonde opgehad en etlike skeurwonde van daai krag van die ontploffing. En ek het toe, so vinnig soos ek kan, ek het net my pistool toe by my gehad, het ek toe na die nooderf toe gestrompel en die res van die mense was al toe rasend van kommernis, weet maar waar gaan soek hulle vir ons? Ons het baie met mekaar ingeoefen, ons mekaar baie goed geken. Het ek beweging my oog gevang agter ons, my geweer opgebring en ek was op die punt om die persoon wat agter ons hardloop te skiet. Toe ek sien in sy silhouet wat ek van hom sien ek maar dis een van ons mense. En ek kon ook toe duidelik sien dit is Kloppies met die agtergrond van die lig van die stad en sy silhouet kon ek dadelik hom herken. Jack Greef het met my kom praat, het my gesê, waar's die ander ouens? Toe sê ek vir hulle, Kokkie is dood, maar Faitjie is daar. Kom, gee vir my 3 ouens, laat ons hom kan gaan haal. Ek het toe die RV beman en die mense reg gekry om rondom verdediging te sit, so as daar troepe by ons kom, dat ons ten minste 'n stand kan maak. Ons is toe onmiddellik terug en Sam Fourie, hy was ook 'n groot vriend van Kokkie, hy het sommer saamgekom. Intussen het daar nou chaos in die plek van die ander tanks het ook begin ontplof.
En die troepe wat in die basis was, in die teiken was, wat die teiken opgepas het, die het nou almal soontoe gehardloop. Dit was vir 'n moeilike situasie om daar in te gaan. Dit was chaos. Maar ek sal dit nie dapperheid noem nie. Dit was werk geweest. Toe hulle nou op die toneel kom, toe kry hulle Piet Faatjie waar hy op sy knie kruip in die rigting van die vyand. Hy het toe blykbaar bygekom en besop en gesê, hier is dit om te warm, hier moet hy wegkom. Hulle het hom toe gevat en hy het blykbaar geroep, moenie my los nie, moenie my agterlos nie. They did not leave him behind. Everyone except Kokkie got home safely. Ek wens dat ek kon vir Kokkie, daai jare vir Kokkie se ouers gesê het, hoor julle seun is so dood. En jy weet, maar daai jare was daar soveel dekstories en niemand mag geweet het, ons kan met bote werk so ver van die huis af nie en dit was maar nou 'n normale ding. Ek is vandag nog eintlik half bitter daaroor. Maar ja. Angola ascribed the attack to mercenaries acting on behalf of South Africa. And just as he did with Operation Amazon, Jonas Savimbi declared that UNITA fighters had been responsible for the attack. Kloppies Kloppers, Jack Greef, Sam Fourie and Frans Fourie received the highest decoration from the South African Defence Force for Operation Candlelight, the Honoris Crux, awarded for bravery in mortal danger. Altyd ons deurs. Hulle diens spreek van onbaatzuchtigheid en dapperheid. Dis miskien, voel miskien lelik om dit te sê, want dit is 'n helse eer wat hulle vir jou bewys om so 'n dapperheidsmedalje vir jou te gee. Maar vir my was dit werk. After 21 years in the Special Forces and dozens of operations and firefights behind enemy lines, Kloppies Kloppers started working for peace. He became a project manager for a company lifting landmines in Mozambique.